Hoërskool Florida is bijzonder geseend hierdie jaar om, hulle, om ons jaarlikse koorfeest te kan aanbied. Ons het baie gefokus op die kultuur als gevolg van die COVID wat ons sport een beetje geknealter het. Ons kultuur is baie gezond, baie geseend en soos ek nou gesê het, ons het ons koorfeest vanavond met ons koormeester Skalk van de Merwe en ons begeleidster Melinda Nel. Ons is baie opgewonden om ons koor te tentoon te stel vanavond en ons het ook een bykie filmmateriaal van hulle die wereld instuur. Baie leerlinge is vanavond die eerste keer op die verhoog vir die hele jaar, so dit is wel een groot oomblik. So ja, nee, die kultuur is baie gezond op alle vlakke. Dan behalwe vir hierdie koorfeest wat ons vanavond kan hou, het ons ook natuurlijk ander besonderse kultuurbedrywighede hier by die skool. En daar wil ek graag ook die muziekcentrum uitlig en ook natuurlijk ons visuele kunst wat die prachtigste portrette kan skilder en kan maak onder leiding van Ansa Steenkamp wat ook nou aftree, maar ons baie opgewonde oor Yvette van Dorp wat by ons gaan aansluit. En dan ook natuurlijk wil ek ook hier uitleg dat ons in ons Afrikaanse en Engelse departemente ook fantastische geleenthede het vir die kinders en die kultuur, waar het kom by die Babbelfeest en by die English Speech Guild. En ons is baie dankbaar vir al die onderwijsers wat met alle passie hierdie kultuurbedrywighede vir die kinders aanbied en hulle aanpoor om deel te wees daarvan. En bovenal het ons dan hierdie besonderse en unieke ding wat ons hier by Hoërskool Florida het, en dit is Radio Floris en die filmskool, wat ook deel is van ons kultuurbedrywighede, waar ons hierdie kinders die geleentheid gee om hulle harte uit te leef in hulle kultuurbedrywighede. Is maar is akademie, ons die kultuur en die sport natuurlijk, so van die kultuurse oogpunt uit is hierdie fantastische bemarkingsgeleentheid, vooral na laerskole toe, die ander kinders het kan wys wat se kultuur het ons by ons skool, en die kultuurkunde kan trek natuurlijk ook, en so ja, op die wys wat het ons skool, wat kan ons bied, en ons is nie net gefokus op miskien twee bene, en dis nou sport of akademie, maar kultuur is een baie, baie groot en sterk bene by ons skool. Daar redelike gedals in die achtergrond, ons het net ons koorfeest klaargemaak en dit is die eerste keer in 2 jaar wat ons een gehad het. Dit was my wonderlik om nou hierdie kinders op hoogte te sien en wat te doen aan hulle om te sing sonder een masker, om vir gehoor te sing wat bietjie vir hulle kyk en nie om in 'n virtuele wêreld te wees. Ek dink dit is vir ons allemaal baie belangrik om hierdie emoties op mekaar gesig te kan sien en net om bietjie mens te wees in een nieuwe era van technologie. Ek denk hierdie is een baie goeie aanloop na 2022 toe en ek het regtig hoop vir die jaar wat voor ons is.